Here, ek sê vir dankie vir wie u is en dat u kan ken, Here. Ek eer u, Here, vir wie u of wie u vir ons raak. Here, soos ons lewe vir u gee, soos ons u ken, Here. Ek eer u so vir wie u is. En ek bid, Here, dat soos ons vandag meer in detail kyk oor wie u is, dat ons iets sal verstaan vir wat u in ons en deur ons wil kom doen. Maar saam met dit, Here, dankie vir dit wat u vir ons reeds ook gedoen het. Ek bid, Here, dat u vir ons in die woord en in die waarheid, Here, dit vir ons sal oopbreek vanoggend. En dat ons dit sal aantrek, dat ons dit sal inneem, Here, dat ons daarvolgens sal leef. Dus daar ons sal vashou. Kom help ons vanoggend, Here, in Jesus naam. Amen. Nou soos ek sê, dis my baie lekker met julle te gesels vanoggend en vanoggend gaan ons praat oor die beginsel en eintlik die tema in die boodskap, preekboodskap vandag se naam is God, alles is moontlik by God. Alles is moontlik by ons Here Jesus. Maar voor ek praat oor wie God is, ek dink ek wil net raak aan ons menslike vermoë en wat sy aanduiding het is oor hoekom ons vir God nodig het. En so wat ek gedoen het is ek gaan kyk na wat sy wêreldrekord is heidaglik rekord wat ons het. Die eerste ding wat ek gaan kyk het is die 100 meter sprint. Die 100 meter sprint rekord op die oomblik is 9.58 sekondes. Dit is crazy. Dit is verskriklik vinnig. Dit voel vir my hierdie ou wat hierdie rekord stel, ek dink dit is Usain Bolt, ek is nie seker nie. Hy is so vinnig dat ek kan nie eers my kop om dit kry nie. Ek het nou die dag 2 kilo's gaan draf en as ek dink was 10 minute op 2 kilo's. Ek is nog nie baie fiks nie vir al die mense wat so ernstig draf. En ek besef net, soos, hierdie ou sal sirkels om my hardloop as ek vandag moet probeer 100 meter sprint as ek nie hemmie trek nie. 'N volgende rekord, die 100 meter freestyle, die rekord is 46.91 sekondes. 46.91 sekondes. Ek onthou toe ek op skool geswem het, het ek freestyle geswem 50 meter net oor die 30 sekondes. En dit beteken hierdie ou swem at least 1.5 keer vinniger as wat ek moontlik kan doen. Ek dink is baie meer op die oomblik. Maar dit is so vinnig. Ek dink die mense kan as jy swemmer is, sal jy verstaan dat hierdie is net dit is net te vinnig. Hoogspring. Hierdie is dit is mense kan nie hierdie verstaan nie. Die rekord vir die ou wat hoogspring rekord het is 2.45 meter hoog. Nou ek is 1.8 meter. Ek is nie langs te hou nie. Maar dit beteken daar's at least nog die helfte van my wat omtrent bykom en dis hoe hoog hierdie ouens van 'n stilstaande posisie af hardloop en spring. Ek kan nie dit is vir my verskriklik hoog. Verspring. Die rekord vir verspring is 8.95 meter ver. Hierdie rekord was ingestel in 1991 en hy is nog net nie gebreek nie. Ek kan nie my kop om hierdie kry oor hoe ver hierdie is. Dit is my verskriklik. Vir al die golfers, die verste hole-in-one rekord, verste hole-in-one wat geslaan is 473 meter ver. Baie van ons kan nie eers so ver dryf nie. Baie van ons kom dalk by 300 meter. Maar die rekord vir die hole-in-one, verste hole-in-one is 473 meter. Dit is verskriklik ver. Die meeste push-ups wat in 1 uur al gedoen is, ek kon eers naaste bykom aan die getal as ek moes dit geraai het nie, is 2806 push-ups in 1 uur. Dit mens kan nie, al die ouens wat so erg oefen en intens in oefening is, mens kan nie om net vir 'n uur lank te probeer push-ups doen. Dis 'n uitdaging om sê in hierdie ou doen 2806. Dit is verby wat 'n mens kan verstaan. So my laaste ene, die huidige rekord vir deadlift in oefening is 501 kg. Nou interessant, dit was vir baie lank 500 kg. Dit het hierdie inhoud gekom en hy het net 1 kg bygesit en die rekord gebreek. Maar ek dink net die rede hoekom ek met rekords wil begin is, ek dink rekord is 'n bewys van dat iemand iets bereik het wat eintlik onmoontlik vir mense is. En as mense net 10 jaar of 20 jaar terug gaan, sou dit onmoontlik gelyk het vir mense dat hierdie enigstens moontlik sou wees. Maar ek dink ek wil vandag het 'n ander woord verwoord. Ek wil amper sê dat rekords is 'n bewys dat ons as mense beperkte vermoëns het. En soos ek vandag wil praat oor dat by God is alles moontlik, moet ons besef dat by ons as mense is alles nie moontlik nie. En ek wil nou nie afbreek volgende, ek wil net hê ons moet besef dat as mens is ons nie tot alles in staat uit ons eie vermoë nie. En ons gaan nou na daai vers raak nou, maar ons moet besef dat by God is alles moontlik. En Jesus gebruik actually hierdie woorde presies so en hy kom in Matteus 19 vers 26 en hy sê letterlik vir die disippels en hy het vir hulle reguit aangekyk en gesê vir mense is dit onmoontlik maar vir God is alles moontlik. En die konteks van hierdie gedeelte is dat 'n ryk man na Jesus toe kom en sê Here, wat moet ek doen om gered te word? En Jesus het vir hom gesê jy moet die gebooie gehoorsaam. My ken, my volg, gebooie gehoorsaam. En hierdie ou het na hierdie kyk en sê Here, ek doen dit. Ek hierdie gebooie gehoorsaam. Ek gehoorsaam dit. Ek volg dit. Maar Jesus het geweet wat sy hart aangaan, hy het geweet dat sy ryk man en hy het van gesê, gaan huis toe, gaan verkoop alles wat jy het. En die ou het hartseer geraak en weggegaan van hier af. En Jesus begin het begin sal dit sê, ouens, vir 'n ryk man is dit baie moeilik om in die koninkryk van God in te gaan. En hy gebruik 'n simboliek daar en hy gebruik iets wat die ouens nooit het sou verstaan het. Maar dit bring hierdie beginsel voor ouens dat met mens
is het vir jou moontlik. Jy kan nie uit jou eie gered word nie. Maar by God is alles moontlik. En so wat Jesus vir jou sê is, deur my is het moontlik dat jy gered kan word. En ek wil vandag begin by hierdie, want Dominee Petrus het laas week, soos ons besig met Galasiërs 2, Galasiërs reeks het uit Galasiërs 2, baie mooi beginsel, mooi kon verduidelik van wat Jesus kom doen het, dit wat hy gedoen het, dit wat nodig was vir my om jou om te kan ken, lê nou in die verlede. As ek en jy hier aanneem, is het gebaseer op die feit dat die Jesus vir ons aan die kruis gesterf het, 2000 jaar terug. En so Jesus kom en hy het dit vir ons moontlik gemaak, deur sy perfekte lewe, deur die perfekte dood, deur die perfekte opstanding en die feit dat hy vir ons ewigheid gaan voorbly en vir ons moontlik kom haal, het hy dit vir ons moontlik gemaak wat vir ons onmoontlik was. Maar in hierdie kom Here en hy wil vir ons soveel meer kom doen selfs in ons verhouding met hom. Ek dink baie Christen dink dat ek moet net gered word en dan is dit reg. En hoewel ek dink dit is die beste ding wat jy in jou lewe kan doen is om jou lewe vir Here te gee, want dis die oomblik wanneer ons lewe verander vir altyd. Wil ek jou uitnooi om te dink dat ek dink daar is soveel wat Here in hierdie verhouding, in hierdie journey met hom met ons wil kom deel. En ek en jy met die Here vertrou in hierdie dat selfs naas te bekeer gekom het wat die onmoontlikste ding was vir my en jou om te doen. Ons kan nie onsself red nie. Dit is so verkeerd in die woord gesê. Ons het dit so verkeerd die laaste maand al gepreek. Maar soos ons hierdie gedoen het, moet ons besef dat die Here wil vir ons soveel meer ook omwys soos ons in 'n verhouding met hom leef. Ek dink aan Johannes 10 vers 10 kom Jesus en hy sê ek gekom sodat jy die lewe kan hê en dit in oorvloed. En so yes, een van daai lewe is letterlik die Here wil ons kom lewendig maak van ons geestelike dood, maar in dat wil hy ons met die lewe in oorvloed in 'n verhouding met hom ook beleef. En in hierdie verhouding met die Here moet ons besef dat alles is moontlik by God. En ek wil vanoggend oor hierdie beginsel praat en eintlik drie eienskappe van God uitlig wat dit vir ons moontlik maak om te verstaan dat alles moontlik is by God. En die drie punte is God is almagtig, hy is alwetend en hy is alomteenwoordig. En hierdie drie eienskappe van wie God is, maak dit selfs in ons menslike vermoëns vir ons duidelik en maak vir ons makliker om te probeer verstaan hoekom alles by God moontlik is. En so ek wil hierdie drie punte volgende met ons bespreek. Die eerste punt is, God is almagtig. Niks is vir God onmoontlik nie. Hy is die krachtigste, sterkste, grootste wese wat daar is. En dat die beginsel van hy is almagtig, is dat daar is niemand wat in sy vermoë kapasiteit kan funksioneer. Daar is niemand wat naaste by kom aan God se vermoë nie. Maar ek en jy moet bewus raak van dit is die God wat ons ken. Dis die God wat ons volg. Dis die God wat ons in 'n verhouding mee leef. En daar is niemand wat gelykstaande kom aan hom nie. En ons moet hierdie hoor weer, want my ervaring is, ons weet baie, en ek dink vandag gaan ons baie oor hierdie begin praat, ons weet baie, maar die manier hoe ons optree, wys eintlik regtig wat ons regtig oortuig is van. En so ek wil vir ons 'n gedeelte lees in Jesaja 40 vers 25 tot 31, wat gaan oor hierdie beginsel, hierdie eerste punt, wat gaan oor God is almagtig. God praat, hy sê, met wie kan julle my dan vergelyk? Wie is soos ek? Vra die Heilige. Kyk op na die hemel, wie het die sterre geskep? Hy wat die hemelse leer laat uittrek en hulle volle getal, dit is hy wat hulle elkeen gemaak het, met sy groot mag en sy groot krag, sorg hy dat geen een van hulle ontbreek nie. Dis uit God se krag wat hy in staat is om hierdie te doen. Waarom sê jy dan Jakob, waarom kla jy Israel, die Here sien nie raak wat vir my word nie, my reg gaan by God ook verby. En ek dink dis baie keer waar ons, dis waar ons is baie keer, vooral in lockdown en die tyd wat ons nou deur is en selfs die tyd waar ons is, kan ons baie keer weet dat God almagtig is, maar dis nie regtig wat ons glo nie. Ons hoor hy is almagtig, maar dis nie regtig wat ons oortuig is van nie. Want ons omstandighede baie keer is ons soos Here, U is dan almagtig, U is tot alles in staat, maar my omstandighede, julle laat my bevraagteken of dit regtig is wie hy is. En ek dink ons moet versigtig wees dat ons omstandighede bepaal wie God is. Ons moet God vertrou in sy woord en ek wil vandag vir jou kom woord gee oor hierdie bewys dat God almagtig is. Vers 28, weet jy dan nie, het jy nog nie gehoor nie, die Here is 'n ewige skepper, ewige God van die hele aarde. Hy word nie moeg nie en hy raak nie afgemat nie en sy insig is ondeurgrondelik. Hy gee die vermoeides krag, hy versterk die wat nie meer kan nie. Selfs jong manne word moeg en raak afgemat en selfs manne in die vleer van hulle lewe struikel en val. Maar die wat op die Here vertrou, hier is 'n uitsondering vir ouens wat op die Here vertrou. Maar die wat op die Here vertrou, kry nuwe krag. Jy kry nuwe krag. Wanneer ons op die Here vertrou, kan ons nuwe krag kry, omdat God, wat almagtig is, vir ons krag wil gee. Dit sê, ons kry nuwe krag. Hulle vlieg met arensvlerke en hulle hardloop en word nie moeg nie. Hulle loop en raak nie afgemat nie. Hier is die woord van die Here, selfs in die Ou Testament, wat kom sê, dat as gevolg van die feit dat God almagtig is, as ons hom kies en hom vertrou en op hom staat maak, sal ons ook nie moeg word en afgemaak raak en uitsak. En vandag is dit die vraag soos, is dit iets wat jy weet, of is dit iets wat jy oortuig is van? Weet jy dat God almagtig is, of is jy 100% oortuig dat God almagtig is? Want ons omstandighede baie keer laat ons baie keer twyfel in hierdie oortuigings wat ons het van God. Maar 'n belangrike beginsel,
Hierdie in Jesaja leer ons baie keer, maar die wat op Here vertrou, die wat op Here staak moet, die wat vas aan die Here, sal nuwe krag kry. En ek dink ons moet besef dat hierdie is 'n belangrike beginsel. As ek net op bekering kom, ontvang ons die Heilige Gees, die Gees van God. Wanneer ons op bekering kom, kom God en hy kom maak ons nuut deur sy Gees vir ons te gee. As 'n teken of jy verder sy kinders is. Romeine 8 vers 9 tot 11 sê die volgende: Julle word egter nie deur julle sondige natuur beheers nie, maar deur die Gees, want die Gees van God woon in julle. En daar is een reden waarom ek oor hierdie praat. Ek dink ons moet besef dat hierdie is 'n teken. Wanneer ons tot bekering kom, ontvang ons die Gees. En is belangrik dat ons weet ons ontvang die Gees, want daar is iets wat in daai lê. As iemand die Gees van Christus nie het nie, behoort hy nie aan Christus nie. Omdat Christus in julle is, gee die Gees aan julle die lewe op grond van Gods vryspraak. Hoewel die liggaam vir die dood bestem is as gevolg van die sonde. Vers 11, omdat die Gees van hom deur wie Jesus uit die dood opgewek is in julle woon, sal hy deur wie Christus uit die dood opgewek is, ook julle sterflike liggaams lewend maak deur die Gees wat in julle woon. En so hierdie gedeelte praat baie van die Gees wat in ons woon. En ons moet besef dat as ons oortuig is dat God is almagtig, kan ons met sekerheid weet dat ons die Gees ontvang het wat ons in staat stel om sekere goeders te doen. Die Gees van God wat almagtig is, wat in ons leef, stel ons in staat om by sekere goed uit te kom. En so ek dink, wil jy weer eens sê, ek dink ons moet besef dat Jesus stel hierdie context van met mens is net sekere goed moontlik, met mens is hierdie onmoontlik, maar met God is alles moontlik. En Jesus begin hierdie moontlikheid deur ons te red. Maar ek wil jou uitnooi dat jy die Here sal vertel dat vir u sal wys van in hierdie journey met die Here is al baie keer battles wat ons fight, selfs naaste bekering gekom het, soos ons battle met leuns, ons battle met sonde, ons battle met hierdie wêreld en goed van hierdie wêreld en drome en begeertes en behoeftes en omstandighede. Ons vaar baie keer battles met hierdie wêreld. En in hierdie wil die Here vir ons kom help in sy almag, sodat ons soos ons kinders van hom is. Dat ons nie sal geestelik moeg en uitsak nie, maar dat ons sal bly staande wees en kan bly aangaan. En so, soos ons die Heilige Gees ontvang, wil hierdie sê, dit is God se almag binne ons wat ons die vermoë gee om te doen wat God wil. En God se almag kom leef binne ons, soos ons 'n kind van die Here word. Efesiërs 1 vers 18 tot 20 sê die volgende: Paulus skryf, hy sê, ek bid dat hy julle geestes oë, hy, God, die Heilige Gees binne jou, julle geestes oë so sal verhelder dat julle kan weet watter hoop sy roeping inhou en watter rykdom daar is in die heerlike erfenis wat hy vir die gelowiges bestem het. Vers 19: En hoe geweldig groot sy krag is wat hy uitoefen in ons wat glo. Dit is dieselfde kragtige werking van sy mag wat hy uitgeoefen het toe hy Christus uit die dood uit opgewek het en hom in die hemel aan sy regterhand laat sit het. Paulus skryf hier, God wil ons weet, hy moet ons oë oopmaak dat ons besef die krag wat in ons leef, die krag wat God in ons wil laat werk en deur ons wil laat werk, is dieselfde krag wat hy gebruik het om Christus Jesus uit die dood uit op te wek. Die God wat almagtig is, waarvan ons oortuig is, leef binne in ons. Wat ons in staat stel om goed te doen wat ons nooit uit ons eie kon doen nie. Want dit is vir ons as mens onmoontlik. Maar vir God is alles moontlik en ek en jy moet weer eens hierdie vraag vra, weet ek dat God almagtig is of is ek oortuig dat God almagtig is? Want as ek oortuig is God is almagtig, dan moet ek oortuig wees dat ek is dan tot alles in staat deur wat my krag gee. Dis die volgende vers. Paulus skryf Filippense 4 vers 13, ek is tot alles in staat deur hom wat my krag gee. En hier is dalk een van die Bybelverse wat buite konteks gebruik word. Paulus skryf nie hierdie omdat hy ewesklik nou enige vreemde ding kan gaan doen nie. Ek wou nou gesê, soos vinnig soos hy kan swem nie. Wat Paulus hier probeer sê is in Filippense 4 vers 13, is hy sê, teen spuite van waar ek is, teen spuite van my omstandighede, teen spuite van my familie, teen spuite van die goed wat om my aangaan, teen spuite van dat ek in die tronk sit, teen spuite van dat daar wagte om my is die hele tyd, teen spuite van waar ek is en wat met my gebeur op die oomblik, teen spuite van hierdie wêreld, is ek tot alles in staat deur God wat my krag gee. Sien, uit ons eie vermoë het Paulus geen moontlikheid gehad nie. Was dit onmoontlik vir Paulus om enigiets te doen. Maar in God, deur God, is hy alles in staat. Want God wil vir hom krag gee. En vandag wil ek vir dieselfde sê, dieselfde krag wat in ons werk, wat Jesus uit dood het opgewek het, is binne my en jou, wanneer ons op bekering kom, en dit kom stel ons in staat om die goed van hierdie wêreld te kan hanteer. En Paulus sê, ek is tot alles in staat deur wat my krag gee. Ek kan vandag nog steeds optree soos God wil, as gevolg van die krag wat hy my gee. Ek kan vandag nog steeds aangaan, ek kan vandag nog steeds opstaan, ek kan vandag nog steeds fys, as gevolg van die krag van God binne in my. Nie as gevolg van my vermoë nie. En dalk is jy op 'n plek waar jy net soos, ek wil nie, ek kan nie meer nie. Ek kan nie. En ek kan vorder. Ek kan 100% dit glo, as van julle vandag op 'n plek waar jy net soos, wil jy, ek kan nie meer nie. Ek wil baie sensitief wees, en ek wil ons ontmoet waar jy is vandag. Deur te sê dat
uit ons eie vermoë kan ons nie aangaan in hierdie wêreld nie. Dit is nie moontlik vir my en jou uit ons eie vermoë en ons eie krag om te kan doen wat ons moet doen in hierdie wêreld nie. Wêreld te face en op te staan elke dag as dit moeilik is nie. Dit is nie moontlik vir my en jou om dit te doen nie. Maar dit is moontlik in die Here Jesus. Dit is moontlik soos ons aan hom vashou. Daar is verseker hoop in die Here Jesus om ons te kan help om elke dag op te staan. Elke dag aan te gaan en dit gaan dalk nie altyd maklik wees nie. Maar dit is moontlik in die Here Jesus en ek wil jou uitnooi as jy op so 'n moeilike plek is dat jy nou daar die Here sal vertrou dat hy vir iets van hierdie krag sal wys. Dat sy nuwe krag in jou sal kom leef. Dat jy iets sal beleef van 'n nuwe hoop en 'n nuwe moed en 'n nuwe dryf om te doen wat jy moet doen. Want God wat almagtig is, kan jou kom help en hy wil. Maar die besluit lê by my en jou om Here te vertrou of gaan ek hom van hom vashou of nie. Gaan ek hom vertrou of nie? 1 Korintiërs 10:13 kom Paulus in 'n ander gedeelte en hy skryf: "Geen versoeking wat meer is as wat 'n mens kan weerstaan, het julle oorval nie. God is getrou. Hy sal nie toelaat dat julle bo julle kragte versoek word nie. En as die versoeking kom, hoor mooi wat God doen, sal hy ook die uitkoms gee sodat julle dit kan weerstaan." Weerens, uit ons eie vermoë kan ons nie hierdie wêreld en die sondigheid weerstaan nie. Dit is nie moontlik vir my en jou in ons eie menslikheid om te doen nie. Soveel van ons het al probeer, as al sonde in jou lewe is, het jy al probeer soos ek wil net ophou. Ek wil net ophou. En solank as wat dit uit jou eie vermoë probeer wees, sal jy dit nooit regkry nie. Maar Paulus skryf hier uit God, hy sal kom. Hy sê hy sal vir ons die uitkoms gee sodat ons dit kan weerstaan. En so dalk is daar sonde in jou lewe en jy het op 'n keer gekom en jy ken die Here en ek is so bly ek ken die Here. Wil ek jou kom bemoedig vandag dat in die almagtigheid van ons God, in die almag van die Here, in die kragtigheid van wie hy is, wil hy jou kom help om met die vryheid uitkom wat hy vir jou bedoel het. Die vryheid van die kruis, die vryheid van 'n verhouding met die Here. Hy wil jou daar uitkry, maar solank ons uit ons eie vermoë en uit ons eie krag hierdie battle probeer fight, sal ons dit nie wen nie. Maar in die Here Jesus, soos ons hom vertrou, sal ons hierdie kan fight. En sal ons hierdie wêreld kan weerstaan in sy versoekings vir dit waarmee ons sukkel. 'N Laaste vers, soos ons tot bekering kom, ontvang ons die Gees van God. In 2 Timoteus 1:7 sê die Gees wat God ons gegee het, maak ons immers nie lafhartig of vreesagtig nie, maar vul ons met krag en liefde en selfbeheersing. En so ek wil jou uitdaag vandag, by die eerste net oor wie God is soos ons kinders van God word, ons sy voorbeeld volg en hy het vir ons sy Gees gegee wat kragtig in ons en deur ons wil werk om ons te kom help, dat ek en jy die Here sal vertrou dat ons in hierdie krag sal leef. Ons moet die besluit maak en ons moet vandag evalueer, weet ek net van hierdie krag van God of is dit vir my oortuiging? Want God wil hê ons moet die leef. Geloof is om seker en oortuig te wees. En ons moet die Here vertrou, Here kom help my dat ek oortuig sal wees van hierdie vermoë van U. Van wie U is, maar soos ek tot bekering kom dat daai deel raak van my vermoë omdat U binne in my leef. En dalk intentioneel op dit te fokus en Here te vertrou dat hy vir iets van hierdie sal kom wys. Want ek en jy moet die besluit maak. Waar gaan soek ek en jy hulp in krisistyd? Waartoe draai ons wanneer dit moeilik raak? Draai ons na hierdie wêreld of verslawing of veiligheid of geld of sekuriteit of draai ons na hierdie wêreld of draai ons na Here toe? Want hy wat almagtig en in staat is en dit moontlik is by om ons te kan help, wil jou help. Hy wat almagtig is wil jou help. Maar dit vat my en jou om na hom toe te gaan. So Here kom help my. Daai vers sê, maar hy wat op die Here staat maak, hy wat op die Here vertrou, sal nie moeg word en uitsak nie. En ek wil jou uitnooi dat jy na die Here toe sal draai vandag en hom sal vertrou in sy almag, dat hy iets kan doen binne in jou omstandighede, dat hy vir jou nuwe krag sal gee. En die vraag wat ons baie keer het in hierdie omstandighede, jy wat almagtig is, hoekom wil jy nie net die omstandighede nie? En ek het nie 'n antwoord vir daai nie. Maar my oortuiging is wel, as God nie die omstandighede verander, wil hy iets in ons verander. En dalk is dit dat ons hom meer moet vertrou en meer op hom staat maak en meer afhanklik op hom, op sy krag moet wees, wat binne ons en deur ons wil kom werk. Maar God is almagtig en hy wil almagtig vir jou ook wees. En ek wil jou uitnooi dat jy nou God kom en ons vertrou dat hy kragtig in jou en ook deur jou sal wil kom gewerk. Maar dit begin by my en jou, wanneer ons in moeilike tye is en selfs nie in moeilike tye nie, dat ons aan God toe draai. Dat hy nie die laaste persoon sal wees, dan weet ons draai nie, maar die eerste persoon. God is almagtig. Die tweede punt van God wat alles by moontlik is, is hy sal wetend. Hy is 'n God wat al die wysheid het en al die inligting het en al die kennis het en al die antwoorde het. Hy weet alles. En vandag weer eens moet ek jou vra, soos weet ek dat God alles weet of is ek oortuig dat God alles weet? Want daar's 'n verskil in hoe ons optree volgens hierdie twee vrae.
Net om te weer dat alles weer beteken nie, dat ek iets gaan anders te doen rondom hierdie situasie nie. Maar vir my wat oortuig is dat God al die antwoorde het, gaan maak dat ek op sekere manier, wanneer ek iets oor iets wonder, dat ek na hom toe gaan. En so ek dink jy moet vandag, ek wil jou uitnooi dat jy die vraag sal evalueer. Weet jy God is almagtig en alwetend of is dit vir jou oortuiging? Jesaja 55 vers 8 tot 9 sê, die Here kom sê, hy sê, my gedagtes is nie julle gedagtes nie. En julle optrede is nie soos myne nie, sê die Here. Soos die hemel hoër is as die aarde, is my optrede verhewe bo julle en my gedagtes bo julle gedagtes. En so hoewel ek hier nie alles kan verstaan, jy moet ons weet dat daar is 'n God wat alles weet. Daar is 'n God wat nie soos ons dink nie, wat nie soos ons redeneer nie, wat alles weet, wat alles sien kom, wat alles in die verlede weet en presies weet hoe hierdie geëindig. Dit is wie God is. Hy het al die inligting en al die wysheid. En ek en jy moet die evaluering doen, soos gaan ek op my eie insig te staan maak of gaan ek na hierdie God toe gaan en hom vertrou dat hy vir my met al sy wysheid en al sy insig kan help en kan lei en wil lei. Maar kom terug naar die vraag, is ek oortuig of weet ek net hierdie? Psalm 147 vers 5 sê, ons Here is groot en magtig, hy is almagtig. En sy kennis is onbegrens. Daar is nie 'n limiet en daar is nie 'n grens aan God se insig nie, aan God se wysheid nie, aan sy kennis en vermoëns. Dit is wie God is. Maar ek wil uitnooi dat jy sal wonder oor hierdie, glo jy dit regtig dat God alles weet? Want ons optredes is die beste bewys van wat ons regtig glo. En die evaluering, dalk die vraag wat jy moet vra is waar gaan soek jy raad as goed moeilik raak? Waar gaan soek jy raad? Ek was nou dinsdag by die studentebediening, ons by ons sal gewees en ons het eintlik baie lekker gepraat oor ons moet leef in die autoriteit wat die Here vir ons gee en ons het eintlik op hierdie punt soort van geëindig en ons het net so geëindig by ons gaan altyd laaste na die Here toe vir raad. Ons nader altyd laaste na die Here. Ons gaan vra eers ons sussie of ons broer of ons familie of ons vriend of internet of social media en as ons nie daar reg kom nie dan eindig ons bedering. Wanneer daar geen ander uitweg is nie en geen ander inligting is nie dan vertrou ons Here. En dit is 'n baie goeie aanduiding dat ons dalk net weet dat God al die inligting het. Dis nie noodwendig oortuiging dat hy al die inligting het. En ek dink die vraag wat ons moet vra is wat gaan maak dat ons na God toe wil draai? Sien dat hy alwetend is. En ek wil dalk hierdie mee deel, ek dink die grootste rede hoekom ek dink ons na God moet draai is omdat hy sy wysheid met ons wil deel. Hy is nie 'n almagtige God wat sy wysheid van ons af wil weerhou sodat ons moet bly foute maak. Inteendeel, die Nuwe Testament is vol van skrif wat ons aanmoedig tot volwassenheid in ons wysheid. Volwassenheid in ons wete en ons kennis van wie God is. En ek is oortuig dat God wat almagtig is, wil sy wysheid met ons deel. Hy wil vir ons antwoorde gee. Hy wil vir ons sekere goeie openbaar. Maar hy gaan dit nie op ons forceer nie. Hy, en soveel kere lees ons eintlik dat God wil vir ons kom wys wanneer ons dit by hom soek. En weer is hierdie, of ons dit gaan soek by God of nie, is direk gekonnekt aan, weet jy dat God weet alles, of is jy oortuig dat God alles weet? En so ek wil vir jou 'n paar skrif gee, net oor God wat sy wysheid met ons wil deel. Jakobus 1 vers 5, sê Jakobus die volgende, hy sê, as een van julle wysheid kort kom, moet hy dit van God bid. Maak saak wat sy wysheid nie, want God het al die wysheid. As jy wysheid nodig het, moet jy dit van God bid. En hy sal dit vir hom gee, want God gee aan almal sonder voorbehoud en sonder verwyte. Hy wil sy wysheid met jou deel. Maar dit sê, as een van julle wysheid kom, moet hy dit van God af vra, moet hy dit vir God bid. En dit beteken, jy het na God gekom, omdat jy vertrou dat hy het al die inligting. En daarom het jy sy hulp nodig. Waar is dit waar jy op die oomblik al jou inligting gaan soek en jou antwoorde soek? Want Jakobus herinner ons dat God wil sy wysheid met ons deel, maar ons moet by hom gaan soek. En deel in die konteks van Jakobus 1 vers 5 is, Jakobus sê, Here, kom help my om op te tree soos die kind. Kom help my om op te tree as 'n Christen. Kom help my om op te tree in hierdie voorbeeld van die feit dat ek die kind is. Selfs in hierdie moeilike omstandighede wat nie vir my sin maak. Net soos Paulus praat van, ek sal anders staan die Here wat my krag gee, in omstandighede wat van baie moeilik maak om te doen wat God wil hê my doen. Is hy in staat omdat God vir hom krag gee. Kom Jakobus in wysheid in en sê, wat ook al, maak jy saak in wat omstandighede is, jy maak jy saak wat sy situasie is nie, as jy wysheid nodig het en jy weet nie om op te tree as kind van God in jou omstandighede nie, vra die Here vir wysheid dat hy vir jou sal mooi wys hoe jy moet optree binne in die omstandighede. Want God wil vir jou kom wysheid gee as God. Jeremia 33 vers 3 is dalk een van my gunsteling verse, dit sê, roep my aan, ek sal jou antwoord en jou vertel van groot en onverstaanbare dinge waarvan jy nie weet nie. Maar het begin by, roep my aan. Soek my. Soek my met alles in jou. En wanneer jy my met jou hele hart soek, sal ek vir die onverklaarbare goed onverduidelik. Want God wil sy wysheid met ons deel. Maar hy gaan nie die wysheid op die billboarde sit nie. Hy gaan dit vir die ouens gee, wie dit by hom kom soek.
Want hij is nog steeds zo goed dat ons respecteert. En hij gaat niet zijn wijsheid op ons forceren. Nee, hij gaat het geven die ouders wil het bij hem komen zoeken. En hij vindt nooit dat je naar die heren toe zal draaien. Die heren komt bij, kom wijs mij. Hoe moet ik optreden in die familiecrisis? Je hebt in die financiële crisis en in die lockdown. Heren, wat moet ik doen hier? Kom wijs mij. Je hebt met die probleem of die familie ding of die vrienden ding of die... Heere, wat moet ik doen? Heere, kom wijs mij je wil. Kom wijs mij wat is het wat je wil ik moet doen. Kom wijs mij hoe moet ik optreden. Kom wijs mij wat. Waar moet ik vat? Waar moet ik los? Met wie moet ik praten? Met wie moet ik niet praten? Heere, kom wijs mij hoe je wil ik moet optreden. Ek kom bid, Heere, dat je mij wijsheid geeft. En mijn overtuiging is dat God het veel wil geven. Jeremia 29 vers 11 ken allemaal baie goed. Maar vers 12 en 14 sê, dan sal jylle my aanroep, soos die Heere allemaal bij mekaar gemaakt het. Dan sal jylle my aanroep tot my kom bid en ek sal jylle gebede voer. Jylle sal vra na my wil en jylle sal dan my wil ken as jylle my met jylle hele hart soek. As jylle met jylle hele hart daarna vra. En weer eens die beginsel van die God, van die Heere wat sy wijsheid met ons wil deel, begin by die beginsel dat ons het by hom kom soek. Soos ons een verhouding het met die Heere, wil hy sy wijsheid met ons deel. En selfs daar ken jy nie die Heere nie, ek wil jy uitnooi dat jy op hierdie punt sal kom waar jy so besef dat die beginsel van hierdie vers, Matteus 19 vers 26, is dat die Heere kom sê dat vir mense is onmoontlik om jouself te red, maar vir my is onmoontlik. Die Heere het perfect geleef, perfect dood gegaan. Hy het die dood oorwin, vir ons gaan plek voorberei. En dat soos jy jou lewe vir die Heere gee en dat die kind van God word, wil hy vir jou kom wysheid gee, sodat jy meer sy word, sodat jy kan leef soos wat hy wil. Maar begin by my en jou wat die Heere soek in sy wysheid vooral, dageliks. Laaste vers oor wysheid, Efesiërs 1, vers 17 sê, wanneer ek in my gebede aan julle dink, Paulus skryf hier, bid ek dat die God ons, van ons Heere Jesus Christus, die Vader aan wie die heerlikheid behoort, deur sy gees aan julle wysheid sal gee, en hom so aan julle openbaar, dat julle hom werklik kan ken. Of wil ek vir jou weer lees, wanneer ek in my gebede aan julle dink, bid ek dat God van ons Heere Jesus Christus, die Vader aan wie die heerlikheid behoort, dat hy deur sy gees aan julle wysheid sal gee, en om aan julle op so'n manier is openbaar, dat julle hom werklik kan ken. En dis wat Paulus vir ons bid, ek bid, dat julle gees oë sal oopgaan. Ek bid dat die Here vir julle wysheid sal gee, dat julle vir God regtig sal leer ken. Dat julle oortuig sal word, van wie hy is, en waartoe hy in staat is. En het begin by my, en jy wat dagliks sê, Here kom wys vir my wie hy is. Here kom openbaar jouself aan my. Here kom wys vir my iets van u wat ek nog nie geken het nie. En my oortuiging is, dat God sy wysheid met jou wil deel, en dat hy dit vir jou sal gee. Maar die vraag lê by jou en my, by wie gaan soek ons raad? Want het is baie makkelijk om iets te gaan Google. Het is baie makkelijk om na een baie goeie vriend of familie te draaien, of wat autoriteit in jou weet en vir hom te vraag wat sy jou dink, of wat hy dink. Dit vat vertrouwen en dit vat geloof, sekerheid en oortuiging, om na God toe te draaien, om te vertrouwen, om vir jou wysheid te bring, binnen die situasie waar jy is. En my vraag vir jou vandag is, ga jy na God toe draai vir sy wysheid? Of ga jy na hierdie wereld toe draai, waartoe nie alles in staat is nie. Waartoe gaan jy draai? So die eerste rede hoekom God alles by moontlik is, is hy is almagtig. Tweede rede is, hy is alwetend. Die derde rede hoekom alles by God moontlik is, is hy is alomteenwoordig. So nie net is hy tot alles in staat nie. Nie net weet hy alles nie, maar hy is ook oorals. En ek dink daar's vir my, ek wil vir ons 'n paar verse net gee oor, net die woord sê oor God wat oorals is. Jeremia 23 vers 23 tot 24 sê die volgende, ek is nie een God wat net nabij is nie, sê die Here. Ek is een God wat ook ver is. Niemand, en hy bedoel nie, hy is ver van jou nie, wat hy bedoel is in afstand, ek is hier, maar ek is ook daar. So dis nie dat die Here ver is van jou nie, hy is hier, maar hy is ook daar. Vers 24, niemand kan in een geheime plek wegkruip, sonder dat ek hom nie sien, dat ek hom sien nie, sê die Here. Ek is oorals in die hemel, en ek is oorals op die aarde. Die Here is oorals, hy is hier by my, heiliglik, soos ek hierdie preek doen. Hy is by jou, daar waar jy die preek ophou. Hy is in die kerk, hy is by die restaurant, hy is op die straat. Die Heere is oorals in die hemel, en hy is oorals op die aarde. Spreuke 15 vers 3 sê, die Heere sien oorals. Hy hou slegte en goeie mense dop. Die Heere is oorals, en hy sien alles. Hy weet alles. Hy is alwetend, maar hy is oorals, so dit beteken hy sien ook alles. Die Heere is oorals, en ek wil nie jy met skuldig voel vandag, ek wil jy, daar is een rede hoekom ek hierdie op, ek wil jy met weet, daar is een rede hoekom God oorals is. En ek dink, dit is amazing, die laaste vers, ook net so van, hoekom hier oorlog, alom teenwoordig is, Psalm 139 vers 7, tot 12 sê, waarin sou ek gaan, om die geest te ontvlug? Waarin sou ek vlug, om aan die teenwoordigheid te ontkom? Klim ek op naar die hemel toe, is hy daar, en gaan leg ek in die dodenryk, is hy ook daar. Vlieg ek naar die ooste, of gaan ek in die verre weste? Ook daar lei die hand my, en hou die rechterhand my vas. Vers 11, ek sou die duisternis kon vra om my weg te steek, of die lig rondom my,
om in die nacht te verander. Maar voor u is zelf die duisternis nie donker nie, en die nacht so lig soos die dag, duisternis so goed soos die lig. En so hierdie gedeelte op Psalm herinner ons net, soos, daar is nêrens waar God nie is. Hy is oral in die hemel, oral op die aarde. En dit moet vir ons bemoediging wees in hierdie konsep dat God, dat is alles moontlik, by God is alles moontlik. En selfs in jou omstandighede waar jy voel die Here nie vandag is nie, hy is daar. En weet jy, ons kan baie keer vra van Here, hoekom verander hy nie omstandighede nie? En dit veroorsaak baie keer dat ons bevraagteken, of is hier hier, luister hier vir my, gee die Here nog om. En ek wil vir jou antwoord ek kom gee oor hoekom ek oor al meteen woordig wil praat, want ek dink ons moet besef, hoekom is God oorals? Buiten dat God vir ons, vir elke dag sê ons, hoef nie bang te wees nie, omdat hy by ons is. En so 'n paar redes dat ek nie vir jou wil uitlig, vir hoekom ek wil weet dat God selfs in jou moeilike omstandighede vandag is. En hoewel ek nie weet hoekom hy dit nie verander nie, is ek 100% oortuig vir hoekom hy daar is. Psalm 8 vers 4 tot 5 sê, as ek die hemel aanskou die werk van die vingers, die maan en die sterre waaraan hy 'n plek gegee het, wat is die mens dan dat hy in hom dink, die mensekind dat hy in hom omsien? En hier is die vraag wat ek dink ons bevra, soos as hy almagtig is en as hy al hierdie goed gemaak het en as hy alles geskep het, en wat is ek, Here, dat hy by my wil kom stilstaan? Wat is ek, Here, dat hy alomteenwoordig wil wees en dat hy by my wil wees? Lukas 12 vers 6 sê, word 5 mossies nie vir 2 cent verkoop nie, toch word nie een van hulle deur God vergeet nie. Selfs die hare op julle kop is allemaal getel, moet nie bang wees nie, julle is meer werd as baie mossies. Selfs die hare op my kop is getel, en weer nie, as ons my vraag, soos, hoekom is dit vir julle prioriteit om by my te wees? Hoekom is dit vir julle prioriteit om te weet hoeveel hare, hoewel ek dalk nie meer so baie het nie, hoeveel hare op my kop is? Hoekom sal God wat almagtig is en alles weet, hoekom sal hy nog by my ook wil wees? Hoekom wil hy by jou wees? Matteus 28 vers 20, onthou, ek is by julle al die dae tot die volëinding van die wêreld. Jesus gee die opdrag en dan sê hy, onthou, ek is by julle. Ek is by julle. En die vraag, ek wil dit nie uitreik nie, maar ek dink ons moet hierdie vraag vra, Here, hoekom wil hy by ons wees? Wat is die rede, Here, dat hy by ons wil wees? En dalk is dit 'n vraag wat jy baie lank wil vra, soos, Here, hoekom wil hy by my wees? Hoekom wil hy so graag rondom my wees? Ek wil ons gedeelte in Jesaja 43 vers 1 tot 4 lees. Dit sê, luister, so sê die Here wat jou geskep het, Jakob, wat jou gevorm het, Israel, moenie bang wees, want ek verlos jou, ek het jou op die naam geroep, jy is myne. As jy deur water moet gaan, in moeilike omstandighede, is ek by jou. As jy deur riviere, hulle sal jou nie wegspoel nie. As jy deur vuur moet gaan, sal dit jou nie skroei nie, en die vlamme sal jou nie brand nie. Want ek is die Here jou God, die Heilige van Israel, jou redder. Ek gee Egypte as losprys vir jou en Kus en Seba in jou plek. Omdat jy vir my kosbaar is en omdat ek jou hoog ag en jou lief het, gee ek mense in plek, volke in ruil vir jou lewe. En so, die rede en hierdie iets wat ons so baie hoor, is dat die Here is lief vir ons. Maar ons moet besef dat God wat almagtig is, wat tot alles in staat is, wat alles weet, wil by my en jou wees. Hy wil verhouding met ons en soos hy verhouding met ons, wil hy ons help en hy wil vir ons lief hê, omdat ons vir hom kosbaar is en belangrik is. Omdat hy vir ons lief is en vir ons wil omgee en vir ons wil sorg en beskerm en wil voorsien en wil lei en wil help en wil beskerm. Dis wie God is, hy wil al hierdie vir ons doen, omdat hy vir ons lief is. En ons ken hierdie. Johannes 3 vers 16 sê, want God het die wêreld so lief gehad, dat hy sy enigste seun gegee het, so dat niemand verlore moet gaan nie, maar dat wanneer ons hom kies, dat ons ewigheid saam met hom sal spandeer. Omdat God vir ons lief is, omdat God die wêreld so lief gehad het, het hy sy seun vir ons gegee. En soos die Jesus opgevaar het, hemel toe gee vir ons sy gees, so dat hy altyd by ons kan wees. En nie net in ons, maar voor ons, en om ons, en agter, en onder, en bo ons, en oral in die hemel, en oral op die aarde. Die vraag wat ek jy moet vra is, gaan ek in jy hierdie aanvaar? Want ons mag baie keer die leen gloe, ja, maar die Here is nie by my nie. Hy is nie alomteenwoordig. Weet ek dat hy alomteenwoordig is, of is ek oortuig? En ek wil eindig met 'n storie. Verlede week was by 'n begrafnis, verlede week vrydag, 'n baie goeie vriendin van my, sy ouma. En is eindelijk by hierdie begrafnis wat ek ervaar dat ek wil oor hierdie gedeelte praat, oor dat alles is by God moontlik. By mens is nie alles moontlik nie, maar by God is alles moontlik. En by hierdie begrafnis, die vriendin van my se pa, dis sy ma, die sy begrafnis het was. En hier is dalk een van die ooms wat ek dink, fisies, ek ken nie iemand wat ek dink sterker is as hy nie,
en mentally in sy kop besigheid en oor die lewe. Ek ken nie ouens wat ek ken nie iemand so sterk soos hierdie oom. Mentally, fisies, emosioneel. En dis is een van die ooms, een van die mense waarna jy nogals opkyk in die lewe. En ek onthou ek het so agter in die vertrek gesit agter in die saal en ek het die oom gesien voor en daar was min mense by die begrafnis. So dit was 'n intieme begrafnis gewees. En ek onthou die begrafnis het was nie lank aan nie. Toe breek die oom. Toe begin hierdie oom regtig emosioneel huil. En dit het my geraak. Ek dink almal by die begrafnis, daar was almal het gehuil, almal was emosioneel, dit was regtig. Dit was 'n mooi begrafnis oor hierdie tannie wat by die Here is. En in hierdie oomblik wat ek hierdie oom gesien het, hierdie oom waarna ek opkyk wat ek dink niks kan hierdie ou breek nie, niks kan hierdie ou stop nie, niks sal hierdie ou onderkry nie. Besef ek dat daar seker goed in hierdie lewe wat ons onderkry. Daar seker goed wat ons nie moontlik is, wat nie vir ons moontlik is om te hanteer nie. En in daai oomblik was ek bemoedig oor ek weet dat hierdie oom die Here ken. Dat al het hy 'n ongelooflike vermoë fisies en mentally om hierdie lewe aan te vat, dat die oomblik toe hy nie kan nie, het hy 'n verhouding met 'n God wat alles bymoontlik is. 'n God wat almagtig is. 'n God wat alles weet. Maar ook 'n God wat alles weet en almagtig is, wat ook by hom in daai omstandighede daar is. En dit was my mooi om te sien hoe hierdie oom kon wees en kon breek by die Here oor dat hy 'n verhouding het met die Here. Oor dat hy kon vertrou en kon vashou aan die Here en weet dat Here by u is hierdie moontlik. U kan my help in hierdie tyd wat vir my moeilik is. Hierdie tyd wat nie vir my sin maak nie, hierdie tyd wat ek nie al die antwoorde het nie, hierdie tyd wat ek nie verstaan wat aangaan nie. Kan ek vertrou Here dat u in beheer kan wees? Want u is almagtig. U is alwetend en u is alomteenwoordig. En so ek wil jou uitnooi vandag dat jy hierdie vraag sal vra is: vertrou jy en is jy oortuig dat God tot alles in staat is? Weet jy en is jy oortuig dat hy is almagtig? Hy is in staat om vir jou krag te gee om aan te gaan. Hy is in staat om vir jou antwoorde te gee en wysheid te gee en insig te gee en te lei op so 'n manier dat jy nie hoef te bly waar jy is vandag nie. Maar saam met dit, hy wil nie net vir jou krag en wysheid gee nie, hy wil ook self by jou wees en jou kom help in hierdie journey tree vir tree. Want dit is wie God is. En ek wil jou uitnooi dat jy sal kies om die Here hierdie te gee. As jy Christen is, het jy al die lewe vrede gegee en jy het hom vertrou met die grootste onmoontlike ding wat ons kan nie onsself red nie. Maar dalk moet jy vandag net weer evalueer, wat is hierdie ander goed in jou lewe wat jy probeer self uitsorteer? En dalk vandag net vir die Here vertrou, Here kom help my dat ek hierdie vir u gee. Dat u in beheer sal wees, Here. U wat alles by moontlik is, dat u in beheer sal wees in hierdie. En dat ek nie my wil sal uitleef, maar dat ek u wil sal leef. Dat ek u almag sal vertrou, u alwysheid, Here, u alomteenwoordigheid. Dat ek aan dit sal vashou. En as jy nie die Here ken nie, wil ek jou uitnooi vandag dat jy na die Here toe sal draai en die Here sal vertrou dat hy wat alles by moontlik is, wat vir jou lief is, wat jou wil ken, wat 'n verhouding met jou wil hê, wil vir jou almagtig wees. Hy wil vir jou al die antwoorde gee. En hy wil by jou wees. Maar dit begin by my en jou wat hom soek en hom te nader. Kom sluit oor. Here, ek sê vir jou dankie vir wie jy is, Here. Dankie Here dat jy almagtig is. Dat jy al die wysheid en al die kennis en al die insig het, Here. Maar in dit, Here, dat jy ook persoonlik by ons wil wees. En so ek bid vir die ouens, Here, vir mense dalk wat hier weer kyk wat jy nie ken nie. Dat jy vir hulle bewus sal maak, Here, dat jy hierdie lewe nooit bedoel het dat hulle dit sonder u moet doen nie. Want dit is onmoontlik vir ons om hierdie lewe te doen sonder u, Here. En ek bid, Here, dat hulle lewe vir u sal gee. En dalk as jy hierdie video kyk vandag, dalk is dit nodig dat jy vandag na die Here toe draai en sê, Here, ek het u nodig. Met my en my eie vermoë is hierdie nie moontlik nie. Maar in u, Here Jesus, is dit moontlik. En ek bid, Here, dat hierdie ouens daar wel is, sal bemoedig. Dat jy hulle sal kom ontmoet, Here, en dat jy hierdie almag en alwetend en alomteenwoordigheid so sal laat seefuur daar, soos hulle nou saam met u tyd spandeer. Maar ek bid ook vir die ouens, Here, wat vandag hier weer kyk, wat u ken, wat al 'n lewe vir u gegee het, wat 'n kind van God is, wat 'n Christen is. Dat hulle ook sal vertrou, Here, dat ons nie u sal vertrou met die grootste besluit van ons lewe en dan op ons eie aangaan nie, maar dat ons, soos ons lewe vir u gegee het, Here, dat ons konstant u sal soek en sal inkoop in u krag, sal inkoop in u wysheid, in u leiding, in u vermoë, Here. En te beleef hoe u, soos u alomteenwoordig is, saam met ons hierdie stap vir stap wil kom doen. En ons te kom help in dit. Ek bid, Here, dat ons vandag evalueer. Dat ons nie hier op ons eie sal probeer doen nie, maar dat ons u sal vertrou. En op jy sal staat maak, Here. Ek bid, Here, dat jy ons sal kom help.
In Jesus naam, Heer. Amen. Het is my lekker om vandag met julle te praat en gebid so die Heer is een seën oor die week wat vir julle voorlê. Kom join ons gerus volgende Sondag soos ons aangaan met die Galasiërs reeks, soos ons praat oor Galasiërs 3. Onthou om te registreer, daar's links, ons sal dit in die description post. Ons post dit elke week en julle moet elke week registreer, maar ons nooi julle graag uit om ons ook volgende week weer by die kerk te kom join. Goed julle, die Heer is seën.